ek wil met u deel, ek glo hierdie keer die laaste keer, oor deurbraak beginsels, in hierdie tyd wat ek glo, my boet, my sis, wat ons as kerk en in die kerk moet verstaan hoe om deur te breek vir dit wat voorlê in ons lewens. Vir dit wat nodig is, waarin ons veronderstel is om deur te breek. Ek wil jy graag neerskryf, dan gaan vanmorgen nou nie daar voor wees nie. Daarie is Engels, maar ons sal die Afrikaans later doen. Maar asseblief, jy kan maar in Engels neerskryf dan the meaning of the miracle, maar Afrikaans die doel van jou deurbraak, die doel van die wonderwerk. En deurbraak wil ek sê, my broer en my sis, elke deurbraak wat jy aan kan dink, wat jy kan hê, is 'n wonderwerk. Dis alleenlik deur God. Dis alleenlik deur God wat jy enigsins 'n deurbraak kan hê. So as iemand genesing ontvang van kanker, as iemand genesing ontvang van soveel goed wat kan verkeerd loop, as iemand bonatuurlik finansiële deurbrake kan hê, dis 'n wonderwerk. Maar weet jy, my broer, my sis, die grootste wonderwerk in jou lewe is die feit dat jy gered is. Die grootste wonderwerk lê in die kruis van ons Here Jesus Christus. Maar vir elke wonderwerk is daar 'n doel. Vir die kruis van Christus, die grootste wonderwerk, was daar 'n doel. En dit is omdat die Vader jou by hom wil hê. Omdat die Vader besluit het, my droom sal 'n realiteit word. Al hierdie mens gesondig, nog steeds sal my droom 'n realiteit word. En dit is dat ek genoem sal word deur 'n mensdom, Vader. En dat hulle my kinders sal wees. En die definisie van hemel sal wees, ek wat by my volk woon, ek wat onder my kinders wandel, ek wat dieselfde die lig sal wees, die nuwe hemel en aarde, geskape en daar geskep vir hierdie een doel, vir die droom van die Vader. Wat is die doel van jou wonderwerk? Jy vertrou God vir sekere deurbrake, jy vertrou God vir sekere dinge om te gebeur, maar wat is die doel om oor die Jordaan in Kanaan in te gaan? Is het net so dat jy Kanaan kan hê? Is het net so dat jy fantastiese toekoms kan hê? Jy het nodig om te verstaan, wat is die doel? Wat is die doel? Ons gaan volgende jaar praat sterk in die jaarwoord wat sê, sien wat God sê. Sien wat God sê, want anders is my broer, my sis, gaan ek en jy sien die versoeking, gaan ek en jy sien dit wat die vlees wil bring in my en jou lewe, en dis nie wat God het nie. Dis nie wat God het vir my en vir jou nie. Hallo, is ons met mekaar? Goeiedag, is ons met mekaar? Ons sien in Josua 7, die misdaad van Agan en sy straf. Alles moet met die banvloek getref word in hierdie stad, maar vers 21, toe hy belydenis doen, vers 20, waarlik ek het gesondig teen die Here, die God van Israel, en so het ek gedoen. Dit is die volgende wat ek gedoen het. Ek het namelijk een mooi mantel in die buitgoed gesien, dit wat ons kon ontvang het. Ek het dit gesien, en ek het gesien die 200 sikkels silwer, en ek het gesien die goudstaaf, en ek het dit begeer en dit geneem. Op die oomblik het die aarde oopgeskeur en is hulle weg, duidelik. Want my broer, my sis, jy kan hoor wat God sê, vat net hierdie in asseblief, jy kan hoor wat God sê, maar as jy nie gaan sien wat hy sê nie, gaan jy die versoeking sien, gaan jy net jou swakheid sien, gaan jy net jou vlees sien, gaan jy net jou omstandighede sien, en die feite van die omstandighede gaan jou intimideer, want dit is wat jy sien, maar jy kan hoor, soveel het gehoor, soveel het die woord van God al gehoor, maar het nie gesien wat hy sê nie, hy het nie die hart verstaan nie, en daarom kan ek iets hoor, maar ek vat offense, ek vat aanstoot, en hy geef my die reg om aanstoot te neem en my keuses te maak, volgens die aanstoot wat ek geneem, want ek sien die seer, ek sien die teleurstelling, ek sien die negativiteit, ek sien die angstigheid, ek sien die stress, ek sien hierdie goedjies, al het ek gehoor wat die woord sê.
Ek het die feite van die woord gehoor. Maar hulle kon, die fariseers, hulle het gehoor, hulle het gehoor, hulle het hulle hele lewe lang die woord bestudeer, hulle het gehoor, maar hulle het nie gesien nie. En toe hulle moes sien, wat hulle sien is, om te sê, maak dood, Jesus. Maak hom dood, want hulle kon nie sien wie hy was. Volgende jaar, meer as ooit tevore, gaan God die kerk aanraak, om te sien wat hy sê. Dat ons een inzicht sal hê. En daai sien is die waarheid, die openbaring wat my vry maak. Die waarheid sal julle vry maak, julle sal die waarheid ken. Julle sal die waarheid ken. Daai waarheid sy naam is Jesus. Julle sal hom in persoon kom ken, julle sal een verhouding met waarheid hê. Waarheid sal leef tot jou. Waarheid, jy sal intiem wees met waarheid. Soos nooit tevore nie. So sal het wees vir die kerk in Jesus naam. So bid ons, so glo ek, profeties, dis wat God gaan doen in sy kerk. Maar hoe meer ons gaan sien, hoe meer verblind gaan ek wees vir wat die vlees, wat ek dier die vlees kan sien. Hoe meer verblind gaan ek wees, eerstens vir al die swakheid, vir al die versoeking, vir dit wat die vijand vir jou wil sê, vir dit wat die wereld vir jou kan bied, daar wat jy kan begeer. Hier kom hier die man, hy sê, vir Joosje, ek het gesien, dit is die goed wat ek gesien het, want my moed my sê is, as ek kan sien wat God vir my het, as jy kan sien wat die Heere vir jou het, soveel, soveel, soveel meer as wat die wereld jou kan bied, sal jy verblind word dier sy lig, word eerder verblind dier sy lig, as wat jy blind in die donker instap, want duidelik sal die vijand jou blind maak, om te sien wat God sê, as jy net hoor, as jy net hier so sit op een sondag, en jy sit in die week, en jy hoor dit, en jy hoor dit, hallo? En jy hoor dit, maar jy kan nie sien, wat hy sê nie. Open the eyes of my heart, Lord, so that I can see you, so that I can see you. En daai waarheid gaan jou vry maak, dat jy kan sien wat God vir jou het, en jy gaan nie hier alles sien, jy het gehoor, en jy het die feite beleef van wonderwerke, of wonderwerke, wonderwerke van die kwartels, en die manna, en die water, en al die goed, en die Jordaan, en wat jy gehoor het van die vorige generatie, van pa en ma, van die Rooi See, en al die goed wat in Egypte gebeur het, en jy Jericho se mure het jy beleef, en jy het soveel goed al klaar beleef, maar nog steeds na al hierdie, kom hierdie man, en hy sien, en hy begeer. So ek kan soveel wonderwerke hê, maar vir wat is daar die wonderwerke in my lewe? Dan is het doel wat God het, vir my en hom in jou toekoms, waar God opgewonde is oor jou Kanaan. Maar as jy jou God nie in Kanaan kan sien nie, gaan jy sommer net hier so een dingetje sien, jy gaan omvat en jou toekomst verloor en die aarde gaan jou nie inslik nie. Ons is nie in die dispensaties nie. Maar ek wil amper sê, jou omstandighede kan jou inslik, jou vlees kan jou inslik, jou vrees kan jou inslik, jou angstigheid kan jou inslik, jou redenasie en jou twist in jou hart of in jou kop om met mense kan jou inslik, dat daar niks van God, en ewe skielik kom jy achter, weet jy, hierdie passie vir God is nie daar, hierdie liefde, hierdie aanvaarding, hierdie kostbaarheid van die lewe en kostbaarheid van mense om my, is nie daar nie, maar daar is een twist, as ek daai ou sien, dan is daar een twist, as ek daai ene sien, dan is daar een twist, daar is een twist met dit, daar is een twist met dat. Want die ding het jou ingeslik. En dit nadat soveel wonderwerke in my en jou leven al gebeur het, slik hierdie ding jou in, vir wat? Vir wat wil ek nou dit mors? Kan ek die doel van die wonderwerke sien? Die doel dat God met my intieme verhouding wil hê. Die doel dat my pa saam met my dit wil geniet wat in my toekoms is. Dat my vader saam met my die toekoms wil geniet. Want hy is besig om sy droom al hoe meer een realiteit te maak. Mag God jou help. Mag God my help in die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Jy kan die woord hoor. Jy kan die woord hoor. Dis wat ons sê. Maar weet jy, as geloof nie uit die woord, uit die hoor kom nie, dan gaan niks gebeur vir jou nie, en vir my nie.
Is het niet Romeine 10, 17? Wat sê, geloof is uit die gehoor. Gehoor is uit die woord van God. So as ek nie toevoeg, dat ek hoor die woord, maar ek vat die woord. Wanneer ek die woord vat, ek vat en ek het die woord gehoor, maar as ek die woord wat ek hoor, vat hier binnen, word het een geloof. En die geloof sal die wereld oorwin. 1 Johannes 5. Jou geloof sal die wereld oorwin. Hebreërs 11, 1 sê, een geloof is een bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Want in geloof kan jy sien. Jy hoor die woord, maar as geloof nie in het is nie, sien jy nie deur die woord nie. Ek moet sien wat hy sê, en dan gaan die woord my nie moedeloos maak nie. Maar die woord gaan jou moedeloos maak, want ek kan hom emotioneel beleef, en ek ervaar nie die veroordeling, of ek ervaar al die goed wat ek veronderstel is om te doen. Ek ervaar hoe dit my challenge, en ek ervaar, ja, ek moet sy liefde vir my vat, maar hierdie belevenis van vrees, of vrees van verwerping, of wat toe ons ook al die goed wil noem, dis nie meer nou nie in die naam van Jesus. Ons leer dit vandag neer. Amen. Ons loop weg van dit vandag. Maar my broer, my sis, as ek nie gaan sien wat hy sê nie, is die geloof nie daar nie, en die regverdige sal deur geloof wandel, en God word behaag deur geloof, Hebreërs 11, 6. En as al hoe ek my God kan behaag, is wanneer ek kies om in geloof om te sien, deel van hierdie geloof, ja, maar ek sukkel om te glo, ek sukkel om te glo, begin met respek, besluit, ek gaan om eer, ek gaan respek vir my, ek gaan nie respek eerstens vir my emosie, of my redenasie, of my strijd, of my twist, of my wat ook al, ek gaan nie eerstens respek vir dit, en ek gaan eerstens respek vir God hê. En die basis van geloof is, as ek die woord respecteer, dan beteken het, ek aanvaar het, ek het respek vir die woord, ek gee die woord een sekere gesag. En as jy die woord is van God, een sekere gesag gee in jou leven, op die platform kan jy geloof ontwikkel. Kan jy geloof ontwikkel, want jy glo, hy is nie leenaar nie. Jy het respek vir sy integriteit. Jy het respek vir sy integriteit, en daarom glo jy sy woord. Nie eers vir die integriteit van my twis, integriteit van my negativiteit, of my negatieve gevoel, of my depressie, of my integriteit van my omstandighede nie. Hey, hoe kan jy integriteit hê in jou vlees? Bewaar jou eie hart, want hy kan die meeste mislei word. Die integriteit van jou hart, ja, die Heere ken my hart. Hey, die ding wat die meeste mislei kan word, jy moet om, hy kan die makkelijkste jou wegvat van die waarheid af. Maak seker, jy vat die hart van jou, en jy hou om in die woord van God. Jy hou om by God. Jy hou om in Godse genade. Jy hou om deur die bloed van Jesus. Is ons met mekaar? Ja, ons kan eindelijk maar die Engels los. Dankie. Is ons met mekaar? Goeiedag, is julle nog hier? Mag die Heere jou help. Dan sê, kom ons gaan aan. Gaan julle saam met my lees, asseblief. So hier en daar, Josua 8 vers 1. Ons gaan vanmorgen regtig eindig tot hoofstuk 10, wat ek 3 weke gelede sou mee geëindig het. Daarop sê die Heere vir Josua, wees nie bevrees of verskrik nie. Neem hierdie bekwame manskappe saam met jou en maak jou klaar. Trek op na Ai. Kyk, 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 sien, sien, ek gee die koning en julle volk, sy stad, sy land, in jou hand. Kyk wat is in jou hand, kyk wat is in jou hand, nie net 5 broodjies, 2 visies nie, kyk wat is in jou hand, nie net 'n staf wat jy neergooi, daar word 'n slang en jy tel hom op, en die wonderwerke van God is in jou hand, die staf, the rod of God, not anymore the rod of Moses. Maar kyk, sien wat ek sien, sê die Heere. Soveel keer, honderde. Maar die woord sê deur die profete. Kyk en wat Jesus self in die Nuwe Testament sê. Kyk en hy kyk het te doen met sien wat ek sien. God wil hê, jy moet sien wat hy sien. Sien hoe ek vir jou
Jericho gegee het. Sien hoe ek vir jou Ai gaan gee. Sien hoe ek vir jou die volgende stad en die volgende vesting gaan oopmaak en vir jou in jou hand gee. Wat beteken dit? God, u doen het. Maar kan jy sien wat God doen in jou hand? God wil het hê, jy moet het sien in jou hand. Kyk hoe ek daar die vijande in jou hand gee. Maar as jy nie eers God kan sien nie, gaan jy nie kan sien wat hy in jou hand gee nie. Daar gaan jy sien wat die wereld en die omstandighede in jou hand gee, wat jou performance vir jou in jou hand gee, al die goeikies wat jy moet doen. Dis wat Sagarius sê, noem nie meer die werk van jou hande jou God nie. Hallo? Noem nie meer die werk van jou eie hande jou God nie. Ons sal nie meer die werk van ons hande ons God noem nie. Want elke gesneden beeld, elke bal, elke Astarte, elke ding was met die hand gemaakt. Maar so met vandag, my broer en my sis, gaan jy nou nie Astarte maak nie. Maar dit, die werk wat jy doen met jou hand, die finansies wat jy kan kry met jou hand, die sukses wat jy kan kry met jou hand, die type van sukses wat jy kan behaal vandag, maak seker dit word nie jou God nie. Hoe? Eerstens deur dit my sekuriteit word. Dat ek so loyaal is aan dit wat ek kan doen. So getrou is aan wat ek kan doen. So ek kan vertrou die werk wat ek doen. Ek kan vertrou hoe ek dit doen. Ek kan vertrou hoe ek die werk gaan doen. Ek kan daar die werk vertrou. 1000 maal meer is ek veronderstel om my God te vertrou. In die werk van sy hande maak seker dat jy verstaan, wat gee hy in jou hand? En wat wil die vyand in jou hand sit? En waar wil jy in jou eie hand jou eie ding doen? Jou eie opinie, jou eie vermoë? Sagaria 4, 6, ne? Nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees, deur my gees, deur my gees. Mag God jou help, my broer, my sis, om dit te sien. Is ons nog hier? Daarom sê die Here, wees nie bevrees of verskrik nie. In die Engels praat van hierdie verskrik, discouragement, dat jy verskrik is, dat jy lam is. Die volke in Kanaan was verskrik, hulle was lam gelê. Dat jy kan een verskriktheid in jou hee, maar is eindelijk een discouragement. Hallo, dis iets anderste as bang wees. Een verskriktheid is een anderste ding as bevrees. Don't fear and be discouraged, sê die Engels. Don't fear and be discouraged. Wees nie bevrees of verskrik. Verskrik is een ou Afrikaanse woord, maar dit is die ding in van jy's lam gelê. Maar neem al hierdie manne saam met jou, maak klaar, trek op en kyk in geloof. Ek wil drie woordjies hier so sê, ek dink jy het hom al gehoor, 1 Korintiërs 13:13. Nou bly daar die drie oor. Dit is die liefde, hallo, die hoop, die geloof, nee. Omdat God is liefde eerstens. Vanuit die feit dat hy my lief het, het ek hoop. As God jou nie lief gehad het, is daar geen hoop nie. Geen ewige hoop vir jou ooit in die lewe nie. Maar eerstens, omdat God een liefde vir jou het, daarom het jy een ewige hoop. Een vaste hoop rondom jou toekomst. Liefde wat alle vrees na buiten draai. Wees nie bevrees nie. En tweede een, wees nie verskrik, don't be discouraged, want daar is een ewige hoop vir jou. Daar is een hoop. Daar is een liefde wat jou hoop gee. Daarom, no, don't fear, don't be discouraged. Maar stap uit in geloof. Stap saam met Josia, gaan. Kyk in geloof wat ek vir jou in jou hand gegee het. Sommige goeie net deurtrek na die Nuwe Testament toe, dat jy verstaan. Vervang jou vrees met liefde, vervang daar die moedeloosheid met hoop, vervang daar die terugsit met een geloofstap, omdat jy hoop het, omdat hy jou lief het. Amen, is ons met mekaar. Alright, kom ons gaan, Josia
8. Hierdie was Josua 8 vers 1. Maar kom ons gaan Josua 8 vers 18. En die Here het vir Josua gesê, steek die spies wat in jou hand is, na uit toe uit, want ek wil dit in jou hand gee. Want ek wil dit in jou hand gee. Steek jou hand uit. Want wat ek vir jou gee in jou hand is 'n wonderwerk. Hoekom steek ons nie ons hand uit na daai storm en sê, wees stil. Wees stil. Want in jou hand sal God 'n wonderwerk gee. Maar met daai wonderwerk moet jy mooi kyk wat jy moet doen met daai wonderwerk. Hallo? Dan is het doel met jou wonderwerk. Dan is het doel vir daai wonderwerk. Moet nie God net vertrou vir daai wonderwerk en nou het jy getuienis nie. God het vir jou wonderwerk gegee en nou eer jy hom met 'n getuienis, jy is dankbaar. Maar met die getuienis is daar 'n doel dat jy iets doen. Is dit nie Openbaring 12 vers 11? Hulle sal oorwin, deur wat? Deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. Deur die woord van hulle getuienis is daar 'n doel om iets te doen. Deur die bloed word ek gereinig en ek vrymoedigheid. In die getuienis van die woord, waar die woord die senterpunt van jou getuienis is, en wat, en dat jy jou eie lewe nie sal lief hê tot die dood toe nie. Daardeur het hulle oorwin en staan hulle gereed vir die ewige droom wat Vader vir hulle en vir hom het. Om tot in ewigheid mekaar te geniet, want dit is die ewige lewe, om hom te kan ken. Amen. Ons is hier. My broer, my sis, wat het jy in jou hand? God vra vir jou. En hy sê vir jou, wat het jy in jou hand? Maar daai spies, daai swaard, my broer, my sis, dis die woord van God. Wat het jy in jou hand? Man, vrou, met die wapenrusting van God. Skild van geloof, helm, al hy goed. Maar wat jy in jou hand, jy vat die woord van God, sit hom daar. Wat het jy in jou hand, jy die woord van God. Staan met die woord van God. As die vijand in jou kom, staan met die woord van die God en sny die waarheid. Sny tussen wat is gees, wat is siel. Wat is van God, wat is van jouself. Wat is Godse idee, wat is jou idee. Sny met die woord van God. En die opening sal daar wees. Wat het jy in jou hand vandag? Die woord hulle sê, dis hoe jy iemand moet word. Die wêreld wat sê, dis hoe die dinge gebeur. En jy staan met daai woord van hoe die wêreld vir jou sê, hoe die tube vir jou sê, hoe die dinge moet wees. Hoe oom Google en tannie Siri, wie ook al hulle allemaal is, nee. Vir jou sê, hoe die dinge moet gebeur. Maak seker, jy staan met Godse woord in jou hand. Kyk! En as jy met sy woord staan, sal jy kyk en jy sal sien wat het God vir jou in jou hand gegee. Ek is meer as oorwinner, deur Christus wat my lief het. Julle het, almal sê het, oorwin, want sterker is hy wat in jou is, as hy wat in die wêreld is. Kyk, ek het vir julle die oorwinning gegee. Ek het vir julle die land gegee. Ek het vir julle die oorwinning gegee. Hallo. Laat het so wees, in Jesus naam. Is allemaal met mekaar. Kom, ons gaan aan. Nou, ons vat Josua 9 vers 14. Ons spring sommer lekker. Toen neem die manne van hulle pad kos, maar die mond van die Here het hulle nie geraadpleeg nie. Hallo, hulle vat vir hulle pad kos. Dis natuurlijk hierdie ouwens die ding wil doen, met ai. My broer, my sis, jy kan al die wonderwerke hê. Maar môre, wanneer jy jou sukses het, is die grootste versoeking om nie sy aangesig te soek nie. Want dit het gister gewerk en die stem van gisterse sukses. Dit is net logies man, gebruik jou verstand. As het gister gewerk het, dan gaan dit vandag werk. En as God so sê, dit moet vandag werk soos gister, dan doen jy dit omdat God vir jou gesê het, dit moet werk soos gister. Maar gee aan gisterse sukses nie 'n stem nie. Gee aan Godse strategie een stem. Want hier is hierdie manne en vrouwe en hier is waarachtig sukses. Klink het vir my asof ek water nodig het. Baie dank.
Is jullie nog met mij? Dit klinkt vreselijk. Nee. Wij gaan ergens op gaan. Noem ons dit een illustratie. Ja, jou second is suffering, suffering. Is jullie nog hier? Amper groen ons weer in besprinkeling. Gelukkig niet. Goed. Waar is ons? Gisterse succes werk hier voor vandaag nie. Oké, okay, goed. Gisterse succes. Nie een stem nie, maar my broer, my sis, na al die wonderwerk en al die succes, hulle neem vir hulle padkos, hulle vat hulle kos vir die mond, maar die mond van die Here nie geraadpleeg nie. Is dit nie die vijand wat vir Jesus gesê het? Ja, hierdie klippe, maak het brode. En Jesus te sê, sal nie van hierdie kos alleen leef nie, maar jy sal leef van elke woord uit die mond van God uit. Sal jy leef. Mag dit jou vlak van afhankelijkheid in hom wees, dat jy nie sal vanuit opgewondenheid met jou succes net voortgaan. Jy is oprecht, jy is dankbaar, jy is opgewonden oor wat God gedoen het. En in jou volgende stap, mis jy dit, want jy vergeet om God te raadpleeg. God te raadpleeg. Want ek weet mos nou al wat om te doen. Hoe meer volwassen jy is, hoe meer afhankelijk is jy. In ons context, een kind is baie afhankelijk, een volwassene weet wat om te doen. Nee, een kind is nog een wat door God vergeven wordt, wanneer hy sy eie ding doen. Wanneer hy volwassen wordt en een seun van God wordt, verstaan hy permanente afhankelijkheid van God. Die Here gaan ons help. Amen. Halleluja. Stay dependent. Bly afhankelijk. Josua 9 vers 14. Daar wil ek net op nie, ja, kom ons vat weer die ding van, wat is die doel van jou miracle? Ons sien in Josua 10, dat hy in elke keer, daar is seker 15 keer in hierdie gedeeltes in voor en toe, wat sê, hy totally destroyed. Allemaal sê, totally destroyed. My broer, my sis, ek en jy moet ons vlees totally destroy. Die vrees moet jy totally destroy. Die onzekerheid moet jy totally destroy. En dis wat God vir die man sê, en dit is hoe hy een pionier is, om die volk in te lei, om die land te vat, om die destiny te vat. Want jy kan bly met die getuienis, en het is een getuienis, van hoe jy die Jordaan getrek het. Maar jy kan stop by die getuienis. Maar jy moet iets doen met die getuienis. Die getuienis is daar om jou te motiveer, om jou te encourage, om te onbesit te neem wat God vir jou het. Dit is nie net om een getuienis te heen nie. Dat is het doel. En vind uit, what's the meaning of the miracle? What's the meaning of the miracle? Wat is die doel? En God hy jou verantwoordelik oor wat jy met die getuienisse gaan doen van wat hy gedoen het in jou leven. Want oor en môre skielik, voel ek so en voel ek so en voel ek so. Kyk terug na die wonderwerke van God. Dat is het doel met elke getuienis in jou leven. En as jy getuienis hoor van iemand anders toe, dan is daar doel, hoekom jy daar die getuienis moet hoor. Hierdie goed is vir ons opgeskryf as getuienis. Selfs een getuienis, dat ek deur die situasie gaan, ek het nog nie die deurbraak nie, maar ek staan vast op die woord, dis een getuienis. Nie as die omstandighede verander het, is dit een getuienis nie. Maar die getuienis, dat jy kan ten spuite van omstandighede vaststaan. Habakuk 3 is een getuienis. Al gebeur dit nie, al gebeur dit nie, al gebeur dit nie, al gebeur dat nie, nogtans sal ek jubel in Here, die God van my huil. Sal ek juig in God. Dis een getuienis wat Habakuk gee. Hallo? Mag God ons help. Want met die uitspreek van getuienis, daar kom jy oorwinning. Dan sê hy so in Josua 10, vers 10. They defeated them completely. Allemaal sê completely. Dit is interessant, totally destroyed, defeated them completely, alipad, gee sterk aandag aan dit wat God vir jou sê, maar deel dan voluit, en hierdie beteken nie, dit is net toe die vijand hulle aangeval het nie. Dit is hulle wat die vijand aanval.
Dis nie eers wanneer die vlees teen jou kom nie. Dis nie net wanneer die vrees teen jou kom nie, wyse maagd. Dis wanneer daar geen ekstra olie nodig is nie, wanneer jy die ekstra olie kry. Dis wanneer jy vandag met die vrees deel, wanneer jy nie noodwendig bevrees voel nie. Waar vrees jou nie vandag aanval nie. Maar jy weet, in die verlede was daar sekere goed. Nou vraag jy die Heilige Gees, wat moet ek doen? Jy moet deel met die vrees, maar jy sien geen vrees in jou leven nie. Kom, ons twist nie met die Here nie. Maar kom en kyk, wat moet ek met vrees doen? Want ek het die tendens gehad om vrees te hê. Ek het die tendens gehad om negatief te wees. God sê vir Josua en die volk, om daai vijand aan te val, toe die vijand hulle nog nie aanval. En dis eintlik, hoe sê hulle proaktief, nie reaktief nie, ne? So proaktief, my broer, my sis, gaan vra die Here in hierdie vakantie, gaan vra die Here, Here in hierdie nuwe seisoen, waarmee moet ek deel? En stry dan nie as jy voel, jy sien dit nie in jou leven nie. Hallo? Ja, ek kan maklik in die plek ook wees, maar nie, in Jesus naam, God moet ons vry maak daarvan. Dat net wanneer die vijand my aanval, dan staan ek op die woord en dan moet ek by God hoor en dan, nie, as jy die land in besit wil neem, gaan die gesindheid moet verander. As jy in wil besit neem, wat God vir jou het en jou kinders en jou kleinkinders en jou nageslag en jou geestelike nageslag, dit wat die Here vir hulle het, moet die gesindheid verander. Ek val nie aan, omdat ek aangeval word nie. Ek val aan met Godse strategie, want en as ek die gesindheid begin kry, is die vijand verlam. Die ding wat in die verlede gedink het, hy is baie sterk teenoor jou, word hy verlam, want jy begin offensief dink. Jy begin saam met God dink hoe om in besit te neem wat vir jou is. Dit wat klaar God vir jou al klaar die land gegee het, al klaar die oorwinning gegee het. Kry daar die gesindheid, eish, en dit begin moeilikheid word vir die vijand. God gaan jou help, God gaan my help, ons geloof in Jesus naam. As ons dan sê, kyk na die miracles, wat, ek wil vinnig net sê, bijvoorbeeld die mure van Jericho, was met het doel, Josua 6, nie net so dat die mure kan val nie, maar so dat die land in besit geneem moet word. Hier so in hierdie gedeelte, sien ons in Josua 10, wat God weer sê, ek is met jou, as jy so saam met my vinnig blaai, dan aan Josua, en dan sê, hoor, weer sê die Here, hoor, maar die vijand het ook gehoor, en hy het baie bevrees geword, vers 8, wees nie bevrees vir hulle nie, want ek gee hulle in jou hand, Here, ek sien nie die bewys daarvan nie, jy gaan net moet glo, God sê, ek gee hulle in jou hand, ek sien nog niks, dat hulle in my hand is nie, maar jy moet glo, kom sê, ek moet glo, want sy liefde vir jou, sy loyaliteit tot jou, het die vrees uitgedryf. Wees nie bevrees nie. Dis net 'n keuse. Hoe kan ek dit net kies? Omdat ek aanvaar sy liefde. En daai liefde deel met die vrees. Fight net die vrees, dit gaan nie werk nie. Want dan gaan ek om in die vlees. Maar laat God, the battle belongs to the Lord, let his love, let the love have the battle to deal with the fear. Laat God sy liefde die stryd hê om te deel met die vrees. Maar hy klaar het oorwin. Want hy volmaakte liefde die vrees oorwin. Amen. Wees nie bevrees vir nie, want ek gee hulle in jou hand. Niemand van hulle sal voor jou stand hou nie. Niemand. Vers 10. En die Here het hulle in verwarring gebring. Wat is die miracle? Ja. God sal jou vijand in verwarring bring. My broer, my sis, Josua 10 vers 10 a. Josua 10 vers 10. Onthou maar, jy onthou ons Johannes 10 vers 10, die kom om die seelslag en verwoes, maar God gaan vir jou lewe en lewe in oorvloed, he. Nou, Johannes 10 vers 10, onthou nou sommer Josua 10 vers 10 ook. Amen. God het die vijand in verwarring gebring. Maar as ek verward is met my eie vlees, ek verward is oor wat die woord van God sê, gaan die vijand nie verward wees oor sy strategie nie. So besluit nou, wie gaan in verwarring wees? Ek of die vijand?
Maar niet een van die twee gaan in verwarring wees. So ek kom by God uit. Ek moet by God uitkom. Ek moet dit leeg maak, dit wat nie van die Here af is nie hier binne. Leer as vroeger. Dat die twis en die stryd en die goed uit is. Want solank as wat die twis en die stryd en die goedjies gebeur, dan is die verwarring daar. Dis 'n bewys van jou verwarring. Gaan nie meer in die toekoms wees nie. Maar as ons helder is oor God se geloof in my, helder dat sy liefde dryf die vrees uit, helder dat sy hoop maak dat ek nie moedeloos word nie. Helder dat geloof in sy woord, en die woord word helder, ek sien wat hy sê, dit word helder, bring ek die vyand in verwarring. Hy gaan homself verwar oor wat hy met jou wou doen. Oor hoe jy jou lewe wil verwoes. God sal hom in verwarring bring. Kom ons sê, God bring my vyand in verwarring. As ek my God ken. Kom ons sê, maar hou issues met iemand, jy sal in verwarring bly tot jy sterf. En die vyand sal nie verward wees oor wat hy met jou gaan doen, oor hoe jou toekoms gaan lyk nie. Hy kan jou nie vat, hel toe nie, jy gaan hemel toe. Maar hy kan seker maak dat jy so die hele tyd verwoesting bly. Hallo, is ons nog hier? Hier is 'n skrif wat praat, maar ek het hom nie nou hierson nie. Van, in die Engels praat hy van, he was seeking the distraction. Wat God gesê het, hierdie manne wat na die ander goedjies gekyk het, hoekom het hulle die verwoesting gesoek? Het God gesê. Sjoe, dis bietjie rof. Hallo? Ok, ons sien nou die feit van die verwarring. En toe die volgende een, dit was Josua 10:10. Large hailstones, Josua 10 vers 11, hierdie groot haalstene. Groot haalstene, hulle het dit nie georganiseer nie, die Here, hulle het nie eers vertrou daarvoor nie. Hulle het nie die strategie vertrou en geweet. Maar hulle het besluit, ek kies my God. Ek kies om nie te bevrees te wees nie, want ek kies om te glo God gaan dit doen. God gaan dit doen. Jy hoef nie al die strategieë te weet nie. Maar bring die vyand in verwarring, en hier kom al hierdie haalstene in die skrif sê, dat meer ouens van die haalstene gesterf, as die hoeveelheid wat gesterf het, deur Israel wat hulle verslaan het. Nou kan ek na die verwarring, kan ek stop en wegloop met die getuienis. Nee, hou aan. Dat is het doel. Hier kom die haalstene. Wow, die vyand is verslaan. Moet nie stop nie, hou aan. Want daar is nog steeds goedjies wat jy mee moet deel. Jy moet nie nou stop nie. Hou aan, laat jou getuienis jou motiveer. En toe het dit hom motiveer vir Josua, toe bid hy. En hy vra, Here, laat die son stilstaan en die maan, asseblief. Hallo? Nou ek sê, jou son stilstaan, wonderwerke. Sun stand still, miracles. Ek en jy het bykie son stilstaan, miracles nodig. Wat beteken dit baie keer? Die ding wat baie keer ons geloof steel, al het God baie dinge gedoen, is, daar is nie tyd nie. Ek het nie tyd hiervoor nie. Ach, die dinge loop so. Dit is so aan die gang. God sal vir jou die tyd maak as jy die geloof het dat hy vir jou die tyd gaan maak om jou roeping te vervul. Soveel ouens wat eers hier so by die 90 kom en dink, joh, het ek daar een bietjie meer dit, minder dit en meer dit. Hoeveel het ek gekry na, as gevolg van al die stress, of al die angstigheid, of al die vrees? Joh, ek kan getuig hoeveel het my in die sak gebring het. Of die eie planne. Niks. Maar broer my sis, die wonderwerk van tyd, kom ons sê die wonderwerk van tyd. God sal vir jou die wonderwerk gee, waar tyd jou geleentheid is, nie jou verskoning nie. Waar tyd nie jou verskoning is nie, want tyd is nie deur die Satan gegee vir jou nie. Tyd is deur God gegee.
sodat jy verskoning het. Nee, sodat jy geleentheid het. Kom ons sê, tyd is nie 'n verskoning. Tyd is 'n geleentheid. Maar spreek tot jou omstandighede, spreek tot dit wat die natuurlijke is, spreek tot dit wat logisch lyk. Dis logisch, daar is nie meer tyd nie. Hallo, hoeveel skrifverwysings het jy oor die verlede, oor enige man van God, wat die son laat stilstaan het, Josia? Regtig, moet nie absurd raak nie. Kyk daarom net, gebruik jou verstand, en verstaan die logika, die son, hy is daar, hy gaan rarig nou daar gaan, dan gaan hy rarig ondergaan, gebruik het jou verstand. Daar is nie tyd nie, gebruik jou verstand. Of jy besluit, God is groter as jou verstand. Hallo? En dat jy God vertrou, bonatuurlik, dat hy vir jou die pad, die weg sal oopmaak, dat jy sal kan doen wat God vir jou het om te doen. Is ons hier? Ag iemand, amen. Jy het tyd om te doen, dit wat God vir jou geroep het om te doen. Anders het hy nie vir jou die roeping gegee nie, my broer en my sis, hy het nie vir jou die roeping gegee nie. Dan een volgende vraag, daar so, as jy verder afgaan, sal nie stil, allemaal sal stilstaan, vers 19, maar jylle moet nie bly staan nie, dis nou na al die goed gebeur het, en nou het jylle die vijand totaal verslaan, maar, ons noem hom vijf konings, vers 17, die vijf konings is gevind, hulle kry weg in die spelonk, in die grot. Jy het gesê, rol die groot klippe teen die ingang van die spelonk, en stel manne daarby aan. Maar jylle, moenie bly staan nie, jaag jylle vijande achterna, en sny jylle achteroor af, laat jylle nie toe om al stede in te kom nie, want die Heere jylle God gee hulle in jylle hand. Want, ek ken my God, want jy ken jou God, want jy weet wat God vir jou gaan doen, want jy weet God gaan vir jou die weg oopmaak. En omdat jy dit weet, wacht jy nie vir die vijand om jou aan te val nie, maar deel jy met die vijand in een tyd wat jy nie bevreesd voel nie, wat jy nie geïntimideerd voel nie, wanneer jy nie die versoeking ervaar nie, wanneer jy nie voel, wow, hier kom die vijand met Robbie's versoeking, nee, wyse bouwer, wyse maag, in die tyd toe daar geen versoeking is nie, geen vrees nie, sê Josia, gaan, jaag, stop nie nou nie, jaag daarna, om met goeikies te deel, wat nie nou vir jou bedreiging is nie, dis nie nou vir my bedreiging nie, hallo, maar as jy wys is, as jy wil in besit neem wat God vir jou het, dan gaan jy weet hoe om op te tree, wanneer daar nie een bedreiging is. Is allemaal is nog hier, nee? Hierdie vijf konings, ek wil vir jou sê, deal with the strongholds. Deal met die sterk manne. Op die ouwe, toe sê ons nou mooi terug. En die vijf konings, vijf konings is doodgemaak en, dit was die oud daar, nee, en hulle is opgehang, hulle lichaam is daar opgehang, vir die dag om allemaal te sien, nee, they were exposed daar, en aan die einde van die dag afgehaal, want toe kom, ons moet aanbeweeg, na die volgende ding wat moet gebeur, vandagse getuienis great, en ek moet hom onthou, maar morgen moet daar weer een getuienis wees, vandagse getuienis moet my motiveer in morgen in, so dat het einde van morgen daar ook weer een getuienis is. Amen. Deel met die sterk man in jou leven. Hulle is daar nie grot, man, jy kan hulle nie sien nie. The hidden strongholds, het ek in Engels gesê. Geef my Afrikaans vir hidden strongholds. Die verborge, die verborge vestings. Wie se wat? Dit is deel van versterkte stede, ja. Die voorbeeld hierso is nou van die konings, nie die konings, hierdie groot sterk manne, hierdie manne wat in beheer was van die vijand. Hierdie, the symbol of the enemy. Hierdie vijf konings. Daar is nie een bedreiging nie. Daar is een steen gerol voor die grot. Hulle is daar binnen. Maak die hidden ding oop. Daar hierin strongel, dat Heilige Geest vir jou wees,
waar is die hidden strong? Ons sê vandag, where is the root of the problem? Nie die carrot of the problem, ne? Where is the root of the problem? Kom by die ding uit, in die tyd wanneer dit nie 'n bedreiging is nie. Kom by die ding uit. Maak seker jy deel met die hidden stronghold. Die koning is daar in die grot. Maak, rol weg die klip. Maak hulle dood. Daar kan nie lewe wees in die grot wat nie van God af is nie. Is ons, ja, ons is hier. Halleluja. Ja, en kry dit reg. Vers 25 alweer. Josua sê, wees nie bevrees of verskrik nie. Wees sterk en vol moed. Sterk en nie moedeloos nie. En dan al die pad tot die einde. Ek gaan dit nie noem nie. Halleluja, ons gaan vandag klaar kry. Goed. Elke keer, totally destroyed. Totally destroyed. Hulle het die stede heeltemal verwoes. Hulle het geen stukkie lewe oorgebly nie. Wat oorbly nie. Nie dier nie, niks. In die stad was het net dood. Elke, seker 5, 6, 7, wat hier net herhaal word, en had hulle na hierdie plek toegegaan, en hulle het hulle volledig verwoes. En hulle het geen siel, geen levende ding, laat oorbly nie. Alles, alles, alles verwoes. Daar kan voorsiening wees in jou hand, maar God het dit nie vir jou gegee nie. Daai ding gaan jou mislei, daai ding gaan, daar is baie goedjies wat ons kan kry, maar as God het nie vir jou het nie, ek bedoel die logika van, Here, hier is soveel beeste, hier is soveel skape, hier is soveel goud, ons kan dit aan u toewy. As God nie so gesê het nie, dan raak jy nie aan hy goed nie. Dan raak jy nie aan hy goed nie. Dis ons met mekaar. Ek wil sê, voer oorlog. Maak seker, daar is oorlog teen jou vlees, jou vrees, jou angst, jou versoeking. Alles wat jou kan verhinder om jou land, jou droom, jou toekoms in besit te neem, wat God vir jou het. Maak seker, jy verklaar 'n oorlog teen dit. Jy wag na die vyand kom nie en verdedig jouself nie. Kom ons sê, ek moet oorlog voer, nie eerstens verdedig. So jy van die initiatief teen die vyand. Hel moet jy nie die initiatief vat in jou nie. Jy moet die initiatief vat om die lig aan te sit. Nie in die donker rondloop en hier is skielik 'n oorlog en dan ewe skielik besluit jy moet die lig aan sit. Jy het Gods perspektief nou nodig, want dit gaan nou 'n bietjie rof. Prys die Here vir sy genade, dat vir die 3000 keer wat ons dit al gedoen het, dat hy ons gehelp het om die lig aan te kry en nog steeds soveel keer die duisternis kon verdryf. Maar as jy in die kamer ingaan, sit die lig aan, omdat jy die lig saam met hom is. Omdat hy die lig is, sit die lig aan, daar waar jy in beweeg. Mag daar waar jy werk, daar lig wees. Wat beteken dit? Godse perspektief. Mag Godse perspektief daar wees, Godse waarheid daar wees. Godse perspektief in daar die plek inkom, omdat jy in daar die plek ingekom het. Want jy gaan nie toelaat dat daar duisternis heers nie. Maar hanteer ek dit nie met die lig nie. Dan gaan daai ding eers teen my kom. En as ek begin versmoor in hierdie goedjies van my omstandighede. God sal jou help om uit dit uit te kom. Maar dan daarna, my broer, my sis. Bedeel met dit wanneer dit goed gaan. Deel met dit wanneer daar geen intimidasie is. Deel met dit wanneer dit geen bedreiging vir jou inhou nie. En jy sal die land in besit neem, soos wat Josua hierdie strategie met God gevolg het, die een na die ander, na die ander, na die ander, het hy die offensief, die initiatief gevat onder Gods leiding, en die land verwoes, en die stad verwoes. He subdued the whole region, sê die skrif. Hy het dit alles geonderwerp, vers 42 van laaste een, en al hierdie konings, met hulle land, het Josua, met hulle land, het Josua in een slag geneem, omdat die Here, die God van Israel, vir Israel gestry het,
The battle belongs to the Lord, maar jy sal nie verstaan nie. En by elkeen van daardie plekke moes hulle wel in geloof die initiatief vat. So dis nie sit terug want die Here gaan die ding doen nie. Hulle moes loop, by van die plekke dwars die hele nag geloop, en kom op die plek en hulle was seker baie redelik fiks gewees. Die hele nag deurgeloop en na soos hulle nou vir die oorlog. Met soveel plekke, jy moet soen toe gaan, jy moet dit doen, jy moet rondom die stad loop, jy moet deur die nag stap in die manskappe tot by die plek, initiatief om God te gehoorsaam. As jy die initiatief vat om God te gehoorsaam, omdat jy die tyd met ons spandeer het, omdat jy die lig begin sien het, omdat jy God se integriteit respekteer, omdat jy geloof gesit het by sy woorde, om te kan sien wat hy sê, omdat jy daardie beginsels neergelê het, kom jy in daardie plek, maar in daardie plek sien jy die wonderwerk, God het vir ons gestry, God het vir ons gestry, en met daardie wonderwerk op wonderwerk, you start to see the meaning of the miracle, with a purpose, van dit wat voorlê. Morgen is daar een purpose, en God is opgewonde oor die purpose. God is opgewonde oor jou morgen. Daarom gee hy vandag vir jou wonderwerk, en hy vertrou jou met die wonderwerk, dat jy nie net met die wonderwerk sal wegstap, soos wat honderde en die nie duisende weggestap het van Jesus met hulle wonderwerk, maar weggestap het. Maar dat jy met die wonderwerk meer respect vir hom sal hê, meer dankbaarheid, meer aanbidding, nader in hom sal beweeg, hom sal toelaat om met vlees te deel, hom sal toelaat dat jy jou leven sal neerle. En die moer, elke stukkie wonderwerk motiveer jou om jou so volledig vir hom te kan gee. Dankie Hemel Vader dat hier vir ons oopmaak. Here, ons wil eerstens vir u dankie sê vir die absolute wonderwerk van die kruis. Dankie vir die wonderwerk van die kruis. Dat hy vir ons alles gegee het. Jesus, dat hy die dood oorwin het. Dood, waar is jou angel? Dank die Heere, dat distraction has no authority over us. Verwoesting sal geen gesag hê oor ons levens nie. Omdat ons veilig is, wanneer ons onsself verloon, sal verwoesting geen gesag oor ons hê nie. Dank die vir die beskerming deur die kruis van ons Heere Jesus Christus. Ons plaas onsself in die wonderwerk van die kruis. En vra Here, help ons om met daardie wonderwerk, die wonderwerk van u liefde vir ons, dat u ons lief het en spuite van, die wonderwerk dat ons kinders van God genoem kan word, die wonderwerk dat u opgewonde is oor ons, opgewonde is oor ons toekomst, die wonderwerk dat u in ons glo, Here, vanuit daardie wonderwerk, met daardie wonderwerk, wil ons in ons toekomst instap, u respecteer, u droom respecteer wat u het vir ons, om saam met u te beleef. Deur u genade, Here, maak het vir ons oop. Kom Heilige Gees en maak het een realiteit, deur die woord van God, sodat ons kan sien wat ons Pa sê, dat ons kan sien wat ons Vader sê. Ek loof u daarvoor, Vader, dat u elkeen van ons aanraak op so 'n besondere manier, in Jesus naam. Amen, amen, amen.